Goeiemôre kind van God, ek groet jou vanoggend in die kosbare naam van Jesus. En ons is besig om 'n bietjie te gesels oor die gedagte van wandel deur die Gees. En verlede week het ons by 'n paar punte stilgestaan van hoe om deur die Gees te beweeg en hoe om deur die Gees te wandel. Ons het altyd die gedagte dis hierdie geestelike ding wat moet gebeur, intussen is dit sekere praktiese dinge wat ek en jy moet toepas in ons lewe om deur die Gees van God te kan wandel, om deur hom gelei te kan word. En is dit eindelijk vir ons, is dit 'n keuse, is dit 'n leefstijl van hoe ons moet leef, en eerder as hierdie geestelike ervaring wat ons dink het moet wees, en dink, dis buite ons beheer. So dit is vir elkeen beskore, en is Godse wil, dat elkeen van ons deur sy gees moet wandel. Maar, wanneer ons mooi na die woord van die Here gaan kyk, dan sien ons dat die woord waarskei ons deurgaans van sekere uitdagings, sekere situasies wat oor ons pad kom, wat wil keer dat ek en jy ten volle deur die gees kan wandel. Wat wil seker maak dat ek en jy eerder in die vlees wandel as in die gees. Dat ek en jy vasgevang word in hierdie vreeslike, in hierdie wereldse systeme, in hierdie wereldse stelsels. En dis wat die vijand wil doen in my en jou lewe. Hy wil nie hê dat ek en jy deur die gees van God moet lewe en sy vryheid moet geniet nie. Hy wil ons onder die juk van slavernij hou. En dis sy plan. En so gee die woord van die Here vir ons verskeie gereedskap, verskeie toerusting wat ek en jy kan gebruik, juis om los te kom van hierdie werke van die bose, om juis los te kan kom en vry te kan lewe in hom. En hierdie volgende tydjie gaan ons 'n bietjie stilstaan by van hierdie gereedskap wat die Here vir ons gee in die woord, sodat ek en jy werklik waar op 'n plek kan kom waar ons deur die gees van God kan wandel. En vanoggend die eerste een waarby ek wil stilstaan, en dis so ou bekende gedeelte wat ons so maklik in die oggende herhaal en so maklik net vanaand deurtrap, maar ons dink nie mooi na die implikasies en dit wat hy eintlik vir ons sê nie. En dit is wat Paulus vir ons kom sê in Efesiërs 6, die wapenrusting. Paulus kom en hy sê vir ons dan vanaf vers 11, hy sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle kan staande bly teen die liste van die duivel. Vers 12 sê hy, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vurige pijle van die bose sal kan uitblus. Vers 17, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees, dit is die woord van God, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees. En juis daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. So baie duidelik kom Paulus hier en hy kom herinner ons dat ek en jy is nie in 'n fisiese stryd nie. Ons stryd hier op aarde is nie fisies teen mense en teen stelsels en goed nie. Ons stryd is teenoor die bose geeste, die magte, die owerhede in die lig. Ons stryd is 'n geestelike stryd. En ons kan dit nie met fisiese wapens veg nie, soos wat hy vir ons sê in 2 Korintiërs 10 nie. Nee, dit is 'n geestelike stryd wat ons op 'n geestelike gebied moet wen, en dat ons fokus reg sal hou op dit wat belangrik is, en nie sal toelaat dat hierdie bose ons aftrek van dit wat belangrik vir ons is nie, van dit wat ons juist sal help om in die gees te wandel nie. Paulus kom juist en hy sê vir ons in 2 Korinte 2 vers 11, dat ek en jy is met die planne van die bose, ek en jy is met die planne van Satan nie onbekend nie. Ons weet wat sy strategie en sy planne is, en hy wil ons steel, hy wil ons beïnvloed met juist die verkeerde goed, sodat ons fokus en ons aandag op die verkeerde plekke is, en nie op dit wat vir ons werklik belangrik is nie. Nie dit wat die Here werklik vir ons gegee het. Hy wil hê ons moet in die vlees wandel,
Hy wil ons terugtrek, dat ons volgens die vlees dinge moet doen, en nie volgens die gees nie, want as ons nie in die vlees wandel nie, as ons in die gees wandel, het hy nie hou vas op ons nie, kan hy ons nie beheer nie, en dis juist die planne, dis juist die strategie van die bose, dat hy ons wil beheer, dat hy hou vas op ons wil hê. Hy soek ons in die vlees, sodat hy met ons kan maak soos wat hy wil, en dat ek en jy vatbaar is, vir dit wat hy doen, en dis hoekom Paulus vir ons kom sê, hy sê trek die volle wapenrusting van God aan, die volle wapenrusting van God, hierdie volle beskermingsdrag, geestelike beskermingsdrag, wat ons het in die Here. En let wel, daar is soveel mense wat elke oggend kom, en dan trek hulle die geeste, die wapenrusting aan, en dis 'n manifestasie wat hulle elke oggend doen, maar as hulle by die kantoor uitstap, of as hulle by die deur by hulle kamer uitstap, dan vergeet hulle van dit wat hulle so pas gedoen het, en hulle gaan al met hulle lewens op 'n gewone, normale, vleeslike manier, en ek wil vir jou sê, dit help nie, hierdie is net 'n strategie, of net 'n manifestasie wat jy elke dag doen nie, hierdie wapenrusting waarvan hy hier praat, moet 'n lewenswyse wees, dit moet 'n lewensstyl wees, en wanneer dit nie 'n lewensstyl is nie, is ons nie beskut nie, staan ons nie beskut nie, maar is ons ontbloot, is ons vatbaar vir die werke van die bose, dis hoekom Paulus vir ons sê in Efesiërs 6 vers 13, hy sê, daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil, en hoor hierdie laaste gedeelte, hy sê, en nadat jy alles volbring het, staande kan bly, so nadat ons elke aspek van hierdie wapenrusting in ons lewe geïmplementeer het, nadat ons dit doen, dat ek en jy staande kan bly. Nou, dit klink nou baie soos 'n wettiese ding van, o, ek moet. Maar weet jy wat, hierdie het niks met wettisme uit te waai nie. Hierdie het te doen om wakker te wees in die gees. Om ons gees so in te stel, dat ons wakker sal wees vir die werking van Godse gees in ons lewe, in ons harte, en dat ons die werking van die bose op hierdie manier sal teestaan. So dis nie 'n wettiese ding wat ek moet nie. Hierdie is wapenrusting, is toerusting wat ek en jy het, om juis in die gees 'n lewe van oorwinning te kan leef. Maar ek en jy het nodig om dit elke dag te doen. Ek en jy het nodig om dit elke dag deurgangs deur ons lewens, in ons lewens te voltrek, dat dit, ek wil amper sê, 'n maatstaf sal word, waarvolgens ons sal leef. En as dit 'n maatstaf is, hoe ons lewe inrig, hoe ons na goed kyk, hoe ons sal toelaat, laat ons beïnvloed word, dan sal die vyand nie hou vas op ons kan hê nie. Gaan hy nie een van sy vuurige pyle kan deurdring in ons harte in, en steel wat nie aan hom behoort nie, sal ek en jy beskut kan staan in die Here. So daarom is dit so belangrik dat ons moet verstaan, hierdie is nie wettisme nie, dis nie 'n wettiese ding nie, hierdie is 'n gereedskapstuk wat die Here vir jou gegee het, so dat wanneer jy dit toepas en dit gebruik in jou lewe, jy ten volle in die gees as 'n oorwinnaar kan wandel. So hoor mooi, nou kom ons staan so gou bietjie stil en ons kyk 'n bietjie na hierdie wapenrusting, want ek dink dis baie belangrik dat ons net so bietjie sal sien wat dit werklik vir ons beteken, en nie net van wat ons wil hê dit moet beteken nie, maar van wat dit werklik vir ons sê vanoggend. En eerstens kom en hy sê, staan dan vas, julle lendene met die waarheid omgord. Waarheid, wat is waarheid? As ons kyk hierdie afgelope tyd, wat is waarheid? Want Paulus kom hier, hy sê, ons moet ons lendene omgord, met ander woorde, die waarheid hou ons regop, die waarheid maak dat ek en jy sterk staan, so dit wat ons toelaat, of dit wat ons sien, dit wat ons permissie gee om waarheid in ons lewe te wees, wow, hoe kan ek dit sê? Dis die realiteit, want daar is sekere goed wat ek en jy toestemming gee om waarheid in ons lewe te wees. Of dit 'n leen is en of dit 'n waarheid is, of dit 'n geverifieerde feit is en of dit sommer net 'n klomp snert is. Ons gee dit toestemming om as waarheid in ons lewens te dien, en dis waar volgens ons lewens inrig en toerus. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy moet verstaan dat die waarheid van wie ons is in die Here, die waarheid van God se woord, hou ons reg op. Die waarheid is juist wat my en jou staande hou. En die woord van die Here sê vir ons in Johannes 8 vers 32, sê die waarheid sal ons vrymaak, en daarom moet ek en jy seker maak wat die bron van ons waarheid is.
Daarom wil ek jy seker maak wie die waarheid is wat ons toelaat in ons lewens en nie sommer enige snert net as waarheid in ons lewens aanskou nie of as aanvaar nie, maar dat ons sal seker maak as God het nie gesê het nie, as dit nie 'n geverifieerde feit is wat werklik waarheid is nie, dat ons nie sal toegang vir dit in ons lewens gee nie, want hoor gou-gou, een van die beste strategieë van Satan is om 'n saadjie van 'n leuen in jou hart te plant en 'n halwe waarheid. 'n Waarheid wat net so 'n stukkie van verdraai is, is 'n leuen, dis nie die waarheid nie. As dit nie die volle waarheid is nie, is dit 'n leuen. En ek jy moet dit verstaan. As dit nie die volle waarheid is nie, is dit 'n leuen. Wat van die Here sê van Johannes 8 vers 44 sê hy, dat die Satan was 'n mensemoordenaar van die begin af. En hy staan nie in die waarheid nie, omdat daar in hom geen waarheid is nie. Wanneer hy leuntaal praat, praat hy sy eie, omdat hy 'n leenaar is en die vader daarvan. So ek en jy moet verstaan, geliefdes, die waarheid, 'n stukkie te kort aan die waarheid is 'n leuen. En die Satan is die vader van die leuns en hy bombardeer ons hierdie afgelope tyd. As ons net dink aan al hierdie goeters wat om ons gebeur, die leuns wat vertel word, wat verklaar word as die waarheid, wat 'n leuen is en ons as kinders van die Here hardloop agter die goed aan. Omdat ons nie die woord van die Here ken nie, omdat ons nie toegerus is of omdat ons nie geoefen is om die gees van God in ons lewens te ervaar nie, hardloop ons agter enige snert aan. Die waarheid is as jy staan vir niks, sal jy val vir alles. En daarom is dit so belangrik, dat ek en jy sal staan in die woord van die Here, dat ons die waarheid sal vashou, en nie sal toelaat, dat enigiets anderste as die waarheid van God se woord, en die gees van God wat in ons lewe, wat ons lei en ons voetstappe rig, ons oorrig, ons sal lei in sy waarheid nie. Baie belangrik, waarheid van die evangelie, dat dit in ons harte en ons lewens sal leef nie. Want onthou, Jesus Christus is die weg, die waarheid en die lewe, en hy sal ons in die volle waarheid lei. Die gees van God sal ons in die volle waarheid lei. So ek wil jou aanmoedig, hou op al hierdie snert op internet lees, begin jou woord van die Here lees, en begin toelaat dat die gees van God in jou praat, dat hy jou in die volle waarheid lei. Volgende punt wat hy vir ons gee, die tweede gedeelte of tweede element van die borswapen, hy sê ons moet ons aantrek, of die wapenrusting van God is die borswapen van geregtigheid. Hakkel ek nou bly oor my woorde. Die borswapen van geregtigheid. Nou hierdie borswapen beskerm ons harte. En weet jy, dis presies waar Satan wil wees. Dis presies waar die vyand wil wees. Hy wil in ons harte inkom. Hy wil vrees en allerhande goed in ons harte kom deponeer om hou vas op ons te kry. En daarom kom Spreuke 4 vers 23. Hy sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaak moet word. Want daaruit is die oorspronge van die lewe. Dis hoekom dit so belangrik is, dat ek en jy ons harte sal bewaar. Want sonder dat ons harte op God gerig is, kan ons nie geloof hê nie. Kan ons nie in die volheid van die Vader, in die volheid van sy gees wandel nie. So, Paulus kom in Romeine 10 vers 10, hy sê, met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. So, dit is so belangrik dat ons sal verstaan wie ons is in Christus, dat ons verstaan die werk wat hy vir ons gedoen het, en dat ek en jy dit glo, dat ons dit ons eie maak. Ons is nie sommer net nie. Ons is bloedgewaste kinders van God. Ons het 'n ewige tuiste in die hemel by die Vader en dit moet in ons harte wees. Ons het die vrymoedigheid om in die teenwoordigheid van die Vader in te kan kom as gevolg van dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Daar element is die skoene van die bereidwilligheid van die evangelie van vrede. En hier is 'n paar goed te sê. Want ons kyk altyd net na die skoene, hier is ek moet bereid wees om die evangelie te verkondig. En ja, dit is presies wat dit beteken, of dis een van die aspekte wat dit beteken, want die woord van die Here sê dat as ons skaam vir die evangelie van Christus, dan sal Jesus ons ook vir die Vader skaam. Paulus kom in Romeine 1 vers 16, dan sê ek skaam my nie oor die evangelie van Jesus Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eers vir die Jood en ook vir die Griek. So hier die krag, die evangelie van Jesus Christus is die krag tot redding, die krag van God tot redding vir elkeen wat glo. So dis belangrik. So eerstens gaan dit daaroor dat ek en jy sal standpunt inneem, dat ek en jy sal bereid wees om te staan vir die evangelie van Christus. Maar tweedens beteken dit ook dat ek en jy sal beweeg saam met Christus. Dit help nie ek sê ek glo maar ek doen my eie ding nie.
Nee, help jy, ek sê ek glo, maar ek rig nie my lewe om saam met Jesus te beweeg wanneer hy beweeg nie. Dan is ek 'n leenaar. Dan mislei ek myself. En ek is soos daardie man wat my huis op die sand bou en wanneer die storms kom, kan ek jou verseker dat daardie huis gaan platval. En 'n derde punt net vinnig is dat ek jy sal standpunt inneem vir Christus. Dat ons nie sal toelaat dat hierdie klomp nonsens van die lewe, van die wêreld, wat so maklik ons aandag aftrek, so maklik ons harte beswaar maak, dat ons nie sal toelaat dat dit 'n invloed op ons hê nie, maar dat ons gefokus sal bly op wie Christus werklik is. Die vierde aspek van die wapenrusting van God is die skild van geloof. Ja, een van hierdie vertalings sê dit vir my so mooi. Hy sê dat die geloof ons so sal toedraai dat die werke, die vure van die pyle, die aanvalle van die pyle nie by ons kan uitkom nie. En dis presies wat geloof doen. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te kan behaag. Die wat na God toe gaan moet glo dat hy is. En die woord van die Here sê vir ons so duidelik dat geloof word gebou deur die aanhoor van die woord. Dit kan jy gaan lees in Romeine 10 vers 17. So dit is belangrik dat ek en jy sal glo dat ek en jy dit wat die Here vir ons sê sal vasmaak in ons lewe en nie sal toelaat dat enigiets ons aandag daarvan afvat nie. En dit bring my by die vyfde punt, die helm van verlossing. En weet jy wat, die helm van verlossing gaan oor jou denke. Dat ek en jy moet bely, dat ek en jy moet glo dat ons verlos is in Christus. Maar as jy praat van ons denke, dis die plek waar Satan ons die beste aanval. Dis die plek waar die bose toegang tot ons lewe kan kry. En as hy ons denke kan beheer, beheer hy ons lewe. Hoor gou-gou. As jy jou denke kan beheer, beheer hy jou lewe. So as jy op Facebook iets sien en jy gaan kyk en dit is 'n negatiewe ding, het hy beheer, het hy aanvatsels in jou lewe. As jy kyk na die getoos in die kerk oor die merk van die dier en hierdie vaksin en al hierdie goed van die laaste tyd. Wow, eers die bose het dan my hand gekry. Hy het dan my handles gekry onder die kinders van die Here. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy ons denke sal toevou, dat ek en jy ons denke sal toemaak en dat ons dit ondergeskik sal stel aan die woord van die Here, soos wat Paulus vir ons sê in 2 Korinte 10, dat ons elke gedagte in gehoorsaamheid aan Christus sal bring en nie sal toelaat dat die vyand enige houvas verder op ons denke kry nie. Want ons denke, dit wat hier ingaan, bepaal op die einde van die dag wat in ons harte leef. Baie belangrik. Sestens is die swaard van die gees. Oef. Hoe baie goed is te sê oor die woord van die Here, want die woord van God is so belangrik. Geliefdes, dis wat in ons denke moet wees, dis wat in ons harte moet wees. Dis die kragtigste wapen wat ek en jy het in hierdie lewe waar ons staan. Want dis waarmee ons die wapen, die aanvalle van die bose kan afweer. Dit is waarmee ek en jy die bose verslaan, is deur die woord van die Here. Dis juist waarmee ek en jy die leuen van Satan ontbloot. En daarom het ek jy verstaan met die woord. Die woord bepaal ons rigting. Die woord is 'n lig vir ons voet volgens Psalm 119 vers 105. Die woord wys ons verlede maar ook ons eindbestemming. Hy wys ons wie ons is in Christus. Die woord wys ons wat God se plan en droom oor ons lewe is. Die woord wys ons wat God se wil is. Die woord wys ons wat God se hart is. Die woord is my jou lewe. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy ons sal vol maak met die woord van God. Nie met allerlei ander snerf wat om ons gebeur nie. Dat ons sal vol maak, ons gedagtes, ons hart. Dat ons gordel volgens die woord inrig. Dat ons skild die woord van God sal gevul wees. In elke opsig deur drange met die woord van God sal wees. En dit bring ons net by die sewende punt wat nogal belangrik is, wat ons so maklik vergeet. Want Paulus sê, en hy sê vir ons, terwyl ons met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees. En jy is daartoe waak met volharding en smeking vir al die heiliges. Jy sien, hierdie wapenrusting word saamgevat deurdat ek en jy nie net dit aantrek as 'n manifestasie nie, maar dat ek en jy dit in ons harte sal leef. Dat ons dit sal uitleef elke dag. En dat ons elke dag in die teenwoordigheid van die almagtige God sal kom, wat ons beskutting is, wat ons leidsman is, wat ons herder is, wat saam met ons wil wees elke oomblik van die dag.
En wanneer hy praat van dat ons sal bid in die gees, dan praat ons juist verborgenhede tussen ons gees en Godse gees. Is het juist dat ek en jy daar die intieme gesprek met die Vader sal hê. So wanneer ons mooi gaan kyk na hierdie wapenrusting, dan wil ek het vir jou so opsom as ek mag. Want dit is nie net iets wat net vir die interessantheid is nie, dit is iets wat so belangrijk is. Wanneer ons gaan stilstaan en ons gaan som en ons vat hierdie wapenrusting saam, dan wil ek jy moet dit as 'n kombinasie sien, as 'n eenheid, want wanneer ons gedagtes volmaak met die swaard van die gees, die woord van God, dan word ons gedagtes reggerig. Wanneer ons gedagtes volmaak en ons gedagtes is reggerig, hierdie gedagtes val in ons harte, dit word deel van dit wat in ons glo, dit word deel van ons vastigheid in die gees. en dit bring ons met vrymoedigheid voor die Vader en dit bou geloof in ons. En wanneer daar geloof in ons is, het ons juist die skuld wat die vurige pijle van die bose kan afweer. En dit maak dat ons in die waarheid kan staan, dat die waarheid deel is van hoe ons dink en 'n vaste basis is waarop ons staan. En dat ons voetstappe op 'n soliede fondasie kan neersit. Dat ons voetstappe kan rig en elke dag ten volle kan wandel in die gees. Geliefdes, hierdie is wapenrusting wat die Here vir ons gegee het. Hierdie is toerusting wat hy vir my en vir jou gegee het, sodat ek en jy in tye soos die kan vasstaan. Moenie afskeep jy op nie. Moenie gaan vir tweede beste nie. Gaan vir die beste, gaan vir die volheid hiervan, sodat jy elke dag ten volle staande kan bly en ten volle in die gees van God kan wandel. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u wapenrusting. Dankie dat ons vandag kan weet u het vir ons gegee, sodat ons staande kan bly. En ek bid, Here, dat u ons sal help, dat dit nie net 'n mooi gedagte sal wees nie, net 'n teoretiese aksie in ons dag sal wees nie, 'n manifestasie sal wees nie. Maar Here, dat ons werklik in hierdie wapenrusting sal funksioneer, dat dit vir ons 'n leefwyse, 'n leefstyl sal word, sodat ons, Here, skoon en vry van die bose werke in ons lewens elke dag in u gees, deur u gees kan wandel. Ons eer u daarvoor in Jesus kosbare naam. Bid ook vir u beskerming oor elkeen van ons. Here, ons bid ook, Heilige Gees, dat u elkeen van ons elke dag net sal toevou en ons sal lei in u vrede. Dankie daarvoor, Here. Amen.